Chatazel. Hoe gaan het met jou? Ons het nie veel gepraat na my verloving nie. Wat wil jy, moet ek sê? Ek dink jy maak die grootste fout van jou lewe. Ek is reg bly vir julle, maar mens moet ook nie die pap te dik aan. Ag, meneer Bellman, praat asseblief met Sunny. Luister nou wat die kind sê, Sunny. Los die... Chris? Okay. Die antwoord nie sy voor nie. Die politie kan ons nie help nie. Eister is een groot mens en hy self besluit om te loop. Jou oma het my 3 keer traai bel en dit van messages gestuur. Gaan jy my vertel wat aangaan?